Abels van die kant van Mamre, van die Serve God Community Church. Ons is vanmiddag besig om die woord van die Here te bepeins uit 1 Konings 8 vers 22. Ek gaan dit in Afrikaans lees, dan gaan ek ook in die Engelse gedeelte saam u deel. Die Afrikaanse gedeelte is 1 Konings 8 vers 22 en ons lees of die eerste 3 verse daarvan dan van vers 22 af. Toe het Salomo voor die altaar van die Here gaan staan teenoor die hele vergadering van Israel en sy hande uitgebrei na die hemel en gesê, Here God van Israel, daar is bo in die hemel of onder op die aarde geen God soos u nie, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir u knegte wat voor u aangesig wandel met hulle hele hart. Wat vir u knegt, my vader David, u belofte aan hom gehou het, ja, met u mond het u dit gespreek en met die hand volbring soos dit vandag is. Hou nou ook, Here, God van Israel, die belofte wat u aan die knegt my vader David gedoen het. Namelijk, daar sal vir jou nooit 'n man voor my aangesig ontbreek, wat op die troon van Israel sal sit nie as jou seuns met hulle weg in ag geneem deur te wandel voor my aangesig, soos jy voor my aangesig gewandel het nie. Dan vers 26, die laaste, laat dan nou, o God van Israel, u woord tog waargemaak word, wat ek gespreek het tot u knegt my vader David. Die les van die woord van die Here is geseën. Ek wil net saam u deel die Engelse gedeelte uit 1 Kings 8 verse 22 to 26. Die Oosterling sê so mooi Solomon's prayer. Then in the presence of the people, Solomon went and stood in front of the altar, where he raised his arms and prayed, Lord God of Israel, there is no God like you in heaven above or on earth below. You keep your covenant with your people and show them your love when they are in wholehearted obedience to you. You have kept the promise you made to my father David. Today every word has been fulfilled. And now, Lord God of Israel, I pray that you will also keep the other promise you made to my father when you told him that there will always be one of his descendants ruling as king of Israel, provided they obeyed you as carefully as he did. The last verse, so now, O Lord God of Israel, let everything come true that you promised to my father David, your servant. Die lees van die woord van die Here se seën. Die maar as ons kyk na hierdie gedeelte Salomon's prayer, dan kyk ons na die verbond wat God met David gesluit het. Dat ten minste een van sy nageslagte, dat een van sy kinders sal aangaan om leier te wees van die stam of die nasie Israel. Ek wil net so ver gaan om te sê dat ons as mens altyd sluit God met ons 'n verbond. En wat is die verbond? Die woord van die Here sê daar in die Nuwe Testament, soek eers die koninkryk van God, dan sal al die dinge vir jou bygevoeg word. En wat God ook daar vir ons, die belofte wat God vir ons gee, is dat wanneer ons hierdie verbond behou met God, dan seën hy vir ons. Dis hoekom hy vir David kon geseën het, toe David vir hom nagevolg het. Ja, David was 'n persoon wat ook foute begaan het. Ons weet van die grootste fout wat hy begaan het, toe hy daar een van sy soldate sy vrou aanskou het in 'n naaktheid. Maar daar was 'n profeet gestuur na hom toe. En die profeet het met hom gepraat en vir hom gesê, dit wat jy doen is verkeerd, of wat jy gedoen het is verkeerd. David het berou gehad.
Vandag wat die Here ook daardie verbond wat hy met Abraham gesluit het destyds, die Abrahamiese verbond, dat Abraham se nageslagte sal soos sandkorrels wees op hierdie aarde, wat God met ons ook behou. Maar ons as mens stel altyd God te leer. En wat wil die Here vandag hê van ons? God wil hê ons moet vandag van ons kant af ons sondes bely, sodat die verbond kan aangaan van Abraham se tyd, selfs die Dawid se tyd tot op nou. Ons kan nou middag dankie sê vir die Here, terwyl ons rondom ons kyk in ons alledaagse lewe, hoe God se hand oor ons hou. Hy is nie 'n God wat lieg nie. Hy is nie 'n God wat, as hy verbond met ons aangaan, of 'n ooreenkoms met ons aangaan, dat hy dit breek nie. Maar ons, as mens, breek dit so dikwels. En daarom in hierdie middaguur, wil ek vir u pleit, wil ek vir u vra, dat ons met die Here bly, dat is die ooreenkoms wat ons aangesluit het, of wat God met ons aangesluit het, dat ons dit behou. Ek is so dankbaar vanmiddag vir hierdie gedeelte, wat sê, toe Salomo daar gaan, then in the presence of the people, Solomon went and stood in front of the altar, where he raised his arms and prayed, Lord God of Israel, there is no God like you in heaven above or on earth below. Salomo erken namens sy volk van Israel, dat is geen ander God nie. Kan ons nie vandag nog steeds dieselfde doen nie? As ons kyk na wat gebeur elke dag in ons lewens, huise brand uit, mense beland in ongelukke, verskillende negatiewe dinge gebeur, maar die Here bly getrou. Dan wil ek ook verder gaan met die Engelse gedeelte wat sê, you keep your covenant with your people and show them your love when they live in all obedience to you. Daar is die kern, obedience, gehoorsaamheid. Dis al wat God van ons vra, gehoorsaamheid en doen sy wil soos hy dit wil hê. Ek sluit af by die paar minute om te sê dat ons sien waarlik 'n regte God, 'n ware God, 'n God wat omgee, 'n God wanneer hy 'n verbond met ons aangaan en ons behou dit met hom. Met ander woorde, as ons wederzijds ooreenkoms, dan is daar goeie dinge wat vir ons voor lê. Ek wil vanmiddag in hierdie middagure besê, bly gehoorsaam aan God, doen die wil van die Here en die Here sal, dit wat hy beloof het aan ons, sal hy uitvoer. Die Here seën.